Ars Moriendi. In die boekie probeer vir die mense vertel dat die dood ook 'n mooi kant het. Die dood is mooi, die dood kan nog mooier wees. En dink aan 'n baie besondere begrafnis met die mooiste doodskus. 'n Vriendin na 'n lang siekbed is oorlede. Sy word begrawe op die familieplaas by die see in die Oeverstrand. Dit word 'n veldbegrafnis. Elkeen kom aan met sy eie piknikmandjie, sy tafeltjie, sy stoeltjie, sonsambreel. By die graf lê die kus. 'n Eenvoudige kus. Haar man het self die kus gemaak, 6 denoutplanke. En daar lê die kus by die graf, maar nie 'n enkele blommetjie op die kus nie. Die dames is ontsteld, want die oorledene was tog so lief vir blomme. Toe ek begin preek, staan die klein kindertjies op met 'n voorskoot, 'n kwas en 'n botteltjie verf. En hulle begin te verf. Hulle verf die kus, blommetjies, hartjies, veetjies, vlindertjies, ouma se naam, hulle name, lief vir ouma. Toe die preek klaar is, was dit die mooiste kus denkbaar, die kleurvolste. Die kus is gedrapeer in die onskuldige liefde van 'n kind. Die dood kan mooi wees. As jy jouself voorberei vir die dood, Ars Moriendi, kan jou dood net so mooi wees.